Die geloof waardeur ek lewe, saamgestel uit die geskrifte van Ellen White, getrou in klein dinge. En hy sê vir hom, mooi so, goeie dienskneg, omdat jy in die minste getrou gewees het, moet jy gesag hê oor 10 stede. Lukas hoofstuk 19 vers 17. Talente wat gebruik word, is talente wat vermenigvuldig word. Sukses is nie die gevolg van toeval of noodlot nie. Dit is die uitwerking van God se eie voorsienigheid, die beloning van geloof en oordeelkunde, van deug en volhardende poging. Die Here verlang dat ons elke gawe wat ons het, gebruik. En as ons dit doen, sal ons groter gawes hê om te gebruik. Hy gee ons nie bonatuurlik die kwalifikasies wat ons kortkom nie, maar terwyl ons dit wat ons het gebruik, sal hy met ons saamwerk om elke vermoë te vermeerder en te versterk. Deur geloof in die krag van God is dit wonderlik hoe sterk 'n swak man kan word, hoe vasberade sy pogings, hoe produktief sy groot resultate is. Hy wat met 'n bietjie kennis begin, op 'n nederige manier en vertel wat hy weet, terwyl hy ywerig soek na verdere kennis, sal die hele hemelse skat vind wat op sy aanvraag wag. Hoe meer jy daarna streef om lig te gee, hoe meer lig sal hy ontvang. Die man in die gelykenis wat die een talent ontvang het, het gegaan en in die grond gegrawe en sy heer se geld weggesteek. Dit was die een met die kleinste gawe wat sy talent onverwerk gelaat het. Hierin word 'n waarskuwing gegee aan almal wat voel dat die kleinheid van hul gawes hulle verskoon van diens vir Christus. As hulle iets groots kon doen, hoe graag sou hulle dit aanpak, maar omdat hulle slegs in klein dingetjies kan dien, dink hulle dat hulle geregverdig is om niks te doen nie. Hierin dwaal hulle. Die Here toets karakter in sy verspreiding van gawes. Die man wat versuim het om sy talent te verbeter, het homself as 'n ontroue dienaar bewys. As hy 5 talente ontvang het, sou hy hulle begrawe het soos hy die een begrawe het. Hoe klein jou talent ook al is, God het 'n plek daarvoor. Daardie een talent, wyslik gebruik, sal sy aangewese werk volbring. Deur getrouheid in klein pligte moet ons werk aan die plan van optelling en God sal vir ons werk aan die plan van vermenigvuldiging. Hierdie klein dingetjies sal die kosbaarste invloed in sy werk word.